In hierdie week se episode van Piet en Nel gesels wat ons 8ste aflewering is, stap ons bietjie van 'n nuwe pad. Ek vertel julle meer oor jou Afrikaans wat ons gekontak het om 13 episodes by ons te bestel van hierdie reeks wat my baie opgewonde maak. Baie dankie vir die geleentheid. En ek vertel vir julle waar ek en Chef Ruben van Berg se pad nou eintlik begin het. Ek deel so 'n bietjie agter die skerms gebeure wat ons gebring het tot op die dag waar ons vandag is. Lynnet Hannibal van die studio kom gesels bietjie, een van my borde vir Ruben en elke vrou. Sy praat oor die realiteite van haar kappers tydens COVID-19, want ons het almal baie van hulle kon verlang nie gewerk het nie. En ek gesels natuurlik oor opkomende vertonings soos my vertoning by die Food at the Taste and Ballet Festival wat gebeur op 30 April. So moenie dit mis nie, kom kuier saam Vrydag om 12:00 saam met my by die Nabaar wanneer ons lekker gaan gesels. Intussen jou kykers